Hierdie video handel oor reminders. Eerstens in Herdmaster gaan na Setup, Site Options. Kies die tweede rij tabs en ekie wat sê Reminders. Maak seker al jou blokkies is gemerk. Let wel vir hierdie pretest reminder om te kan werk. Moet jy jou parings in Herdmaster ingelees het. As jy nie 'n meting in Herdmaster gedoen het nie, kan hy nie vir jou herinner wanneer om 'n dragtigheidstoets te doen nie. Hierdie dae wat hier opgestel is, kan jy verander. Hierdie is maar die default wat gewoonlik gebruik word. Maak seker almal is gemerk, sê save en close. So wanneer jy dan nou 'n paring inlaai, gaan hy vir jou 'n herinnering gee. Hier moet nou 'n dragtigheidstoets gedoen word en so voort. Wanneer jy Herdmaster oopmaak, sal hy vir jou 'n skermpie gee wat so lyk met al jou reminders dan nou op. Jy kan ook in Herdmaster sekere diertjies in jou animal list. Kan baie kies, jy kan net een kies. Jy klik links onder op add reminder. Jy sit jou reminder hier in. Hierdie reminder gaan nou dan op al daai diere effek hê. Jy sit jou datums in, wanneer hy moet begin en wanneer hy jou moet ophou waarsku oor hierdie reminder en jy sê ok. So jy kan dan gaan na setup. Reminders net vandag sien of al jou reminders sien. Ek gaan nou sommer sê all. Indien jy nou 'n fout gemaak het, kan jy op hom klik en jy kan sê delete en hy vat hom weg. Ek gaan nou hierdie onderstes merk as afgehandel. Maak dan en kom ons vat sommer daai een ook. Maak dan. So wanneer jy dan weer in Herdmaster ingaan in reminders, weer all reminders, het hy daai wat ek gemerk het, dan het hy weggevat. Jy kan ook, hier aan jou regterkant is 'n report. As jy op hom klik, gaan hy vir jou so verslaggie gee. So jy kan hierdie gaan uitdruk en vir wie ook al met die diere moet werk, kan jy hierdie gee en vir hulle sê, gaan doen hierdie en merk alles wat jy gedoen het. Dis dan dit vir reminders.